So ek het hierdie pre-workout 2 dae terug gekry en ek het dit nou al twee keer probeer. En hierso is my eerlike review daarop. Nou hierdie is die Venom Inferno Sour Rainbow Burst Flavor deur Dragon Pharma. Nou kom ons begin met die negatiewe goed. Hierdie is nie lekker nie. Glad nie. En dit kom nou van iemand wat al baie pre-workouts getoets het. Hierdie is eerlikwaar een van die slegste proewende pre-workouts wat ek al gedrink het. Maar 'n pre-workout is ten minste meer as net smaak. Nou ek gaan die servings en die ingredients lees asof jy 'n groot scoop vat. Nou daar is 20 groot scoops in hierdie tub. Nou per groot scoop sal jy 500 mg kafeïne kry, 3.2 mg beta-alanine wat effens underdosed is, maar as jy nie gewoond is aan pre-workouts nie, gaan jy dit nog steeds voel. 2.5 gram betaine anhydrous wat ook effens underdosed is, sowel as 250 mg pink Himalayan sea salt wat net gaan help in die pump en is 'n alright hoeveelheid. Nou by die energie en fokus is waar hierdie pre-workout definitief sy krag kry, want behalwe nou die 500 mg kafeïne, is hier so ook bestanddele in soos L-tyrosine, DMAE wat ek nie eers ken nie, en bitter orange extract plus nog baie ander. Dit is hoekom jy hierdie pre-workout sal gebruik wanneer jy daai energie kort. So in kort, as jy hierdie pre-workout koop, koop jy dit nie vir die smaak nie, jy koop dit vir die energie.